vir elke man en vrou wat vandag na my luister, wat getroud is en maak nie saak hoe lank jy getroud is, ek wil hê jy moet vandag iets baie mooi luister wat die Here op my hart kom druk het. As jy getroud is, is jy wel twee identiteite in vlees. Verstaan jy, jy en jou man is twee identiteite, man, gees is jy een. Nou baie belangrik, daar moet nooit maar nooit geheime tussen julle twee wees nie. Verstaan jy? Ek weet baie daar's daar mans wat by my voorstop opeindig, dan hulle was hulle ontrou aan hulle vrou en of vrouens wat ontrou was aan hulle mans en die regte pad om te stap wat ek aan hulle openbaar wat ek verantwoordelikheid vat, wat ek het voor op die tafel sit is daai probleem sal moet gepraat word, dit sal moet geopenbaar word, want terwyl daar geheime tussen man en vrou is in die huwelik het Satan een skuifdeur oop en val hy daai huwelik aan. Vertaai en daai geheim, baie mense gaan graf toe met daai geheim en dit is waar Satan baie geestelike regte het en God sien alles raak, maar daar waar jy in daai sonde lewe het Satan dit ook raak gesien en hy het jou natuurlik in die hemel aangekla en dis hoekom dit belangrik is, al is dit soms hoe moeilik. Partykeer moet jy maar uit die boot uit klim en sê, weet jy wat, ek wil verlos en vry kom, op die einde van die dag gaan dit oor jou verhouding hemel toe, verstaan jy, elke knie sal buig, elke tong sal bely, en as jy wil hemel toe gaan, moet jy jou lewe kan regmaak voor die Here, en al hoe jy die geestelike regte oor jou lewe breek, en as jy openbaar, wat moeilik is, wat jy openbaar, waar jy swakhede en foute, ek het self foute gemaak, voor ek tot bekering gekom het, ek het alles geopenbaar, ek maak jy een skaamte daarvan nie, ek sê dit, ek stel die voorbeeld, I walk the talk, soos hulle altyd sê, en dit is hoe jy geestelike regte breek, deur om te openbaar, in jou swakheid te openbaar, en dinge in jou huwelik reg te stel, ja, dis hartseer, dis seer partytjie, dis teleurstellend, maar op die einde van die dag moet jy God ook kan genees, dat hy huwelik sal genees en gesond maak, omdat jy die regte ding doen, en om te praat, om te openbaar, wat net God en God alleen kan een gebroken hart terug aan mekaar sit, en natuurlijk moet ons mekaar kan vergewe, ek bedoel, selfs 70 maal 7 sê die woord sê ook, as ons nie mekaar kan vergewe nie, kan God jou ook nie vergewe, as jy ander mense kan vergewe, kan God jou ook nie vergewe nie, in my geval was ek ook vergewe, en ja, my vrou het nooit in haar leven gedink, vandag, kyk wat doen ek, ek werk voltyds vir die Here nie, en vir my, haar absolute eer en voorreg sal dit altyd wees, en dis hoekom, we went to the school of life, sê om Angus Bach, en niks en niemand kan dit van jou wegvat, dit is ervaring, wat niemand van jou kan wegsteel, of wegvat, of jou blokkeer daarmee nie, dis deel van die lewe, en hy moet groei en leer, deur jou swakhede, deur jou foute, nou baie belangrik, daar moet nooit geheime tussen mekaar wees, baie, as daar geheim tussen jou en jou man, of jou en jou vrou is, gaan julle dit moet openbaar, al is dit hoe moeilik, as jy wil hemel toe gaan, moet jy jou kop kan lig, en jy moet hierdie ketting van Satan, dat afval van jou skouer raak, terwyl jy nie praat en dit openbaar nie, het Satan reg oor jou huwelik, en hy gaan vir jou peper, hy gaan daai huwelik verwoes en vernietig en hy gaan jou mis en vir jou kinders ook kom op die einde van die dag, dis hoe hy werk, want daar is regte in die huwelik, en die huwelik, as jy wil God op die troon toe van jou hart sit, moet jy die lewe kan lewe wat Jesus Christus vir ons, ons allemaal het swakhede, ons allemaal het foute, en ons moet mekaar kan vergewe en voor en toe kyk en hard werk, want op die einde van die dag is dit maar net Satan wat kon keier het, en my eie huwelik het ek het self ook so ervare beleef, en op hulle vir was het maar nie die duivel, dit is hy wat alles kom verwoes en vernietig, hy kom slag en uitroei en steel, volgens Johannes 10:10, en maar Jesus het gekom, so dat ons lewe in oorvloed kan hê, so dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang, en niks is vir hom onmoontlik nie. Nou, Jesus kultuur is een man en een vrou, jy weet die Here druk het baie sterk op my hart, hy is baie mense wat swingers is, wat miskien vandag na my luister, wat bespotlik my aflag, ek sê vandag vir jou, Jesus kultuur is een man, een vrou, en die Heer het my automatisch hierdie skrifte, hierdie woord gegee, om het ook uit te deel vir die van julle wat 80 miljoen vrouens wil hê, en wat julle huwelike besoedel en besmet met die saad van duisternis van Satan, ek wil vir jou reguit sê, dat God het die liefde mooi gemaakt, Satan maak het vieslik en pervers, en hoerery, overspel, egbreek pleeg, perversiteit, onsedelikheid, homoseksualiteit, bestialiteit, ek hoop ek spreek het reg, dit is nou waar jy seks met diere het, enzovoort, het absoluut niks, niks maar niks met God se koninkryk uit te waai nie, hoor jylle wat ek vandag sê, daar is absoluut een groot verskil,
tussen wêreldse huwelike en hemelse huwelike waar God drie-eenig die senterpunt en die fondament van 'n huwelik tussen man en vrou is definitief. Nou die skrifwoord wat die Here vir julle gee vandag is 1 Korintiërs 7 vers 25 tot 28 wat hy wil hê ek moet met julle deel wat hierdie saak aanbetref om dit wat uit my mond uit te kom het natuurlik op die tafel te kan sit. 1 Korintiërs 7 vers 25 tot 28. Wat die ongetroudes betref, het ek geen bevel van die Here nie, maar ek gee my eie mening as iemand wat deur die genade van die Here betroubaar is. Ek meen dat met die oog op die swaarkry van die eindtyd, dit vir 'n mens goed is om te bly soos hy is. As jy getroud is, moenie skei nie. As jy ongetroud is, moenie 'n vrou soek nie. Maar as jy tog trou, doen jy nie verkeerd nie. En as 'n jong meisie trou, doen sy nie verkeerd nie. Maar sulke mense sal swaar kry in hierdie lewe en ek wil julle dit bespaar. Baie belangrik, Paulus het gesien hoe werk die geestelike regte. Want daar waar jy met 'n vrou een word in gees, wat jy saam met haar slaap, trou en een, word jy net een in gees met haar nie, maar ook alles wat deur die bloedlyne kom. So as jy saam met baie mense geslaap het en jou lewe seksueel verkeer het, kan jy jouself indink hoe lyk jou lewe, want jy het een in gees geword met almal met wie jy seksueel verkeer het. En nie net met daai persoon nie, maar met alles wat deur die bloedlyne kom. Daar sielsbinding tussen jou en elke man, elke vrou wat jy by geslaap het. En natuurlik as jy seks buite die huwelik gehad het, is daar 'n vloek oor jou van voorhuwelikse seks, verstaan jy, buite die eeg, buite die huwelik, en dan natuurlik die eerste persoon wat met jou seksueel verkeer het, het jou maagdelikheid gevat as jy 'n vrou is en dit 'n geestelike reg oor jou lewe. Verstaan jy daai persoon? As dit nie jou man is nie, moet dit natuurlik gebreek word in Jesus Christus se naam. So daar's die 5 punte wat gebeur as jy in huwelik intree. Vertaai, jy kan vandag as man of as 'n vrou in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe. Siel, gees, vlees, verstand en hart, jy's 'n heilige offer, witter as sneeu gewas voor die Here staan. Jy kan met 'n vrou trou wat nie in suiwerheid en heiligheid is nie, wat bevlek is, wat bloedlyn vloek en alles 'n absolute groot rol speel, maar jy word een in gees met haar, net so word jy dadelik besoedel. Vertaai, dis hoekom dit so belangrik is om sondeblys en bevryding te doen en die Here te ken en seker te maak hierdie man of hierdie vrou is die persoon wat die Here op jou pad stuur en laat dinge goed en reg binne ons kerke gedoen word, baie belangrik. So hier sê Paulus, dit is as jy nie hoef te trou nie, moenie trou nie, want op die einde van die dag bespaar hy jou van baie swaar in die lewe. Hy het geweet hoe werk die geestelike regte van Satan en hoe kan hy aanval en die impak wat dit deur die generasie sal hê ook op jou lewe, op elkeen van ons se lewe. Nou dit gaan oor die huwelik is natuurlik, hier sê nie die Here gaan trou en saam met hoeveel vrouens of gaan swien jou vrou rond saam met almal, dit staan nie hier nie. Verstaan jy nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee is Maleagi 2 vers 13 tot 16, daar is nog iets wat julle doen, julle huil en julle kerm en sug by die altaar van die Here, dis Maleagi 2 vers 13 tot 16, omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie, en julle vra maar waarom dan nie, dit is omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar, of jy man of 'n vrou is, jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, aan jou eie man, die vrou, die man aan wie jy plegtig trou beloof het, in die kerk, voor die Here, voor die gemeente. Die Here het die man en die vrou een gemaak, een liggaam en gees. En waarom een? Hoekom een? Hoekom een man? Hoekom een vrou? Luister mooi. Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. So 80 vrouens of 80 mans of swingers in die huwelik het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai. Jesus kultuur, een man, een vrou. Klaar, dis Jesus kultuur, 'n Godgegewe, Godvreesende huwelik van God af. Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle. Moenie ontrou wees aan die vrou, die man met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel, sê hy haat egskeidings. Hy haat egskeidings. Egskeidings is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Alraai. Nou luister baie mooi.
na die volgende skrifte. Dit kom maar alles neer op mense wat hulle vrouens uitvier en uitleen en swing en allerhande verskonings hê om een vrou of een man te hê. 1 Korintiërs 6 vers 13 en 20 gee die Here ook vir julle. Skielik die Here dit in hierdie leerstelling ingebring en dit het hoekom ek notas gemaak het daarvan en nie net direk uit my hart uit praat nie, want hierdie goed is belangrik dat die Here dit op die tafel sit deur my na julle toe. 1 Korintiërs 6 Vers 13 tot 20, 'n mens se liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here wat ook oor ons liggaam Here is. God het deur sy krag die Here uit die dood opgewek en so sal hy ons ook opwek. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Sal ek nou 'n deel van Christus neem en dit 'n deel van 'n ontugtige vrou maak? Beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, liggaamlik een met haar is nie? God sê immers die twee sal een word. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat die mens doen, vind buite die liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Alraai, baie belangrik. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dis in julle liggaam verheerlik. Ek wil dit hard en duidelik stel. Paulus praat hier van mense wat Christen is, wat klaar die Heilige Gees ontvang het. Hy praat glad hier oor die mense buite die gemeente wat goddeloos in duisternis vasgevang is. Hier praat hy met Christene self. Baie belangrike mense wat hulle harte vir Jesus gee. So hier kan jy lees dat seksuele losbandigheid in 80 vrouens, 80 mans en swing. Hier gaan jy met jou vrou en elke man moet by jou vrou slaap omdat jy 'n fantasie in jou kop het wat jy dink God verstaan. Hierdie afskuwelike sonde voor hom. Ek wil vir jou sê ons mense lewe of God nie bestaan nie. Hierdie skrifte is hard en duidelik. Daar's die tyd vir seksuele losbandigheid en onseelikheid in God se hemel nie, glad nie. 1 Petrus 1, 15, 16 gee die Here ook vir julle. Net soos hy wat julle geroep is, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers skrywe, wees heilig, want ek is heilig. Hebreërs 12 vers 14 sê die Here hard en duidelik dat sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. En wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid, definitief. Nou luister baie mooi, as jy 'n man is of jy 'n vrou is in die huwelik, luister baie mooi na hierdie skrif wat die Here vir julle sê. Want weet jy wat? Satan val die huwelike aan omdat die huwelike, veral as dit 'n godvreesende huwelik is, wat man en vrou by mekaar kom, beloftes aan die Here gemaak. Jy het 'n belofte gemaak aan jouself, aan jou eggenoot, aan teenoor God, voor die gemeente. En dit is baie belangrik dat jy weet wat jou verantwoordelikhede is binne die huwelik, of jy 'n man of 'n vrou is. Luister baie mooi. Baie kere wil 'n vrou haar man nie seksueel bevredig of kyk na hom nie, of sy sien lus vir hom, of sy is op daai gebied ijskoud soos 'n blok ys, of vice versa, die man weet teenoor die vrou. En hierdie skrif praat eintlik baie hard en duidelik dat dit is 'n riglyn en 'n opdrag van die Here af binne die woord wat God vandag vir elke man, elke vrou gee in die huwelik. En uitdaging sal daar wees wat Satan val die huwelike aan, want as hy die huwelik verwoes, as hy die man of die vrou verwoes, verwoes hy outomaties ook die kinders. Ruk hy daai huisgesin uitmekaar. Môre sit jy met 'n stiefpa of 'n stiefma wat jou kinders molesteer of verkrag of betas. En daar verstaan jy, dit is 'n siek wêreld waarin ons lewe. Luister mooi, 'n huwelik help nie die een trek die osse waar die ander een lê en slaap. As jy in 'n huwelik is, is dit 'n gesamentlike huwelik. Dit is nie jou huwelik of jou man se huwelik of jou vrou se huwelik. Julle saam, dis waaruit 'n huwelik bestaan. Julle moet saam keuses en besluite maak. En soos ek sê, dit help nie die een trek die osse waar die ander een lê agter en slaap. Jy gaan nie 'n huwelik behou. 'N huwelik is give and take. Dis harde werk, opofferings. Ons moet praat met mekaar. Moenie geheime tussen mekaar wees nie, want dis waar Satan kapitaliseer en wat hy 'n huisgesin uitmekaar uitruk.
Godse Bybel is die fundament, riglyn en kompas vir 'n suksesvolle huwelik en natuurlik gebed en vas om die Here deel te maak van die troonstoel van julle harte. Hoor hierdie skrif wat die Here vir elke man, elke vrou vandag gee. Luister baie mooi wat die Here op my hart kon druk het. Skiet tog. 1 Korintiërs 7 vers 1 tot 5. Moenie mekaar seks weier nie, gemeenskap weier nie. Luister baie mooi. Ek kom nou by die dinge waaroor julle aan my geskryf het. Dit is goed vir 'n man om sonder 'n vrou te lewe. Maar wees die gevare van onsedelikheid, behoort elke man sy eie vrou, nie vrouens nie, sy eie vrou te hê en elke vrou haar eie man. Die man moet sy huweliksplig teenoor sy vrou nakom en net so ook die vrou teenoor haar man. Luister baie mooi. Die vrou beskik nie oor haar eie liggaam nie, maar die man. Net so beskik die man ook nie oor sy liggaam nie, maar die vrou. Moenie vir mekaar omgaan, moenie vir mekaar seks weier nie, behalwe met wederwysige toestemming en net vir 'n bepaalde tyd om julle aan die gebed te wy. Dis wanneer jy vas natuurlik, wanneer jy tyd spandeer saam met die Here wat jy afsonder, verstaan jy, bepaalde tyd om julle aan die gebed te wy, daarna moet julle weer saamkom, sodat die Satan julle nie miskien weens julle gebrek aan selfbeheersing verlei nie. So as jy 'n man is, of jy's 'n vrou, en jy speel nou kat en muis met jou man, en jy is koud, en jy draai jou rug op jou man, en jy weier om seksuele kontak om op enige manier te bevredig, en jy speel nou kat en muis, jy speel nou hard to get met daai persoon, of dit nou 'n man of 'n vrou is, wil ek vir jou sê, jy maak geestelike deure vir Satan oop om jou huwelik aan te val. En natuurlik, as jy koud is en jou man is warm, of jou man is koud en jy is warm, gaan jy iewers te lang die lyn, gaan julle mekaar se vinger verbrand en gaan julle foute maak en Satan gaan kapitaliseer, want hy gaan natuurlik die gedagtes peper met perversiteit, met fantasieë en hy gaan jou bombardeer met alles, allerhande perverse siek gedagtes en prente in jou kop. Dis hoe hy werk en die begeertes in jou hart stimuleer om die toue te vertrap en oor die toue te spring en ja, dis maar hoe die duiwel werk. Hy slinks, hy's agterbak. So hierdie skrif is hard en duidelik dat kommunikasie tussen man en vrou verskriklik belangrik is op seksuele gebied. My liewe broer, suster, half hoe jonk jy is of hoe oud jy is, te maak 'n absolute verskil en julle moenie so kan loop nie. Julle moet saam hande kan vat en vir God as julle rigtingwyser en as julle ligdraer, moet julle vir God vorentoe kan saam met julle vat. Wat God het die liefde mooi gemaak, Satan maak dit vieslik en perverse. Vir al die tye wat ons vandag leef, daar's soveel invloede en gate en toue wat gespan word vir die val van 'n huwelik, definitief. Dawid, luister baie mooi wat die Here op my hart gedruk het. Dawid het nie 'n vloek oor sy nageslag gebring omdat hy Batseba sien bad het nie. Maar Satan het deur die daad wat hy daar gesien het hoe sy bad, 'n begeerte in Dawid se hart ontwikkel of geplaas, in sy denke geplaas en dit het gelei tot sy optrede. Dit wat Satan doen, vertel jy, as jy dag en nag na pornografie kyk, dan besoedel jy jou gedagtes, jou denke, jou siel, jou hart word besoedel met saad van duisternis. En weet jy wat, die gedagtes word dag en nag geplant van allerhande perversiteit en fantasieë. En môre draai jy om en op die om ingewing van die moment gaan betas jy 'n kind of 'n vriendin of 'n ander vrou of jy lê aan by die werk en of jy gaan verkrag iemand. Verstaan jy? Dis hoe Satan, of jy begin pornografie kyk. Verstaan jy? Of jy begin ander mense wat bad en stort en plekke afloer. Verstaan jy? Jy word geestelik siek gemaak. En dis hoekom die geestesriem is natuurlik 'n absolute groot, dit het die grootste impak. God is gees, ons moet God in gees aanbid. En as jy deur God se oë kyk na die wêreld, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en natuurlik Satan en die anti-kris se koninkryk, die bose magte se koninkryk. Dis waaroor alles gaan en alles gaan oor die siel van die mens. Dis waaroor alles hier buite gaan en dis hoekom dit waar geloof inkom om te glo in dit wat jy nie sien nie, maar ook te lewe en te glo dit wat jy
wat jy oor hoe kan ek sê waarin jy glo dat jy dit sal ewig ontvang. Verstaan, jy moet kan glo in dit wat jy glo, definitief. So dit is baie belangrik dat ons sal besef en weet dat geestelike deure die vloek oor Dawid se nageslag het nie gekom omdat hy Batseba kaal gesien het en hoe sy gebad het nie, maar dit het die saad van Satan se slegte gedagtes en saad van duisternis in sy gedagtes. En van daar af het dit geeskaleer. Hy het met 'n getroude vrou indirek hy het met 'n getroude vrou, met Urijah se vrou, seksueel verkeer. Indirek was Dawid outomaties ook verantwoordelik vir Urijah se dood. En dis hoe Satan werk, dis hoe hy daai saad plant in die gedagte, soos hy ook maar met Eva gedoen het en met baie ander konings en geestelike leiers en profete.